help vir ons fokus. En dit sluit aan by die refrein van die laaste lied wat ons gesing het. Meer liefde, meer vrede, meer van U in my hart. Meer van U in my hart beteken meer liefde, meer vrede. Ons skriflesing vanmôre is 1 Korintiërs 13, en ons gaan net daar 'n paar verse lees. En ek dink ek gaan net die volgende verse lees in plaas van vers 1, net van vers 4 af. Die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik. Dit is nie afgunstig nie. Is nie grootpraterig nie, is nie verwaand nie. Handel nie onwelvoeglik nie. Soek nie sy eie belang nie. Is nie ligraak nie. Hou nie boek van die kwaad nie. Verbly hom nie oor die onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid. Dit bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. En ons teksvers is vanmôre, die liefde is geduldig en die liefde is vriendelik. En toe die keuse daarop geval het om hierdie twee woorde bymekaar te gebruik en gesê, maar dit is 'n bietjie taai om twee afsonderlike preke in een saam te trek. Maar ons gedeelte vanmôre handel dan ook oor die liefde en die rykdom van die liefde. Dit is net vir my baie interessant wat ek persoonlik ervaar, en as ek dit met julle mag deel, dan is dit soos ek nou sien, die dinge besig is om selfs in Suid-Afrika te ervaar op terme van natuurrampe en goed, en ek kyk nou wat in die wêreld in die gang is, dan kyk ek partykeer op na die sterre toe. Dan kyk ek na die hemelruim en ek sê, maar Openbaring praat van meteoriete en daai goeders wat gaan neerreën op die aarde, want God is in beheer en hy gaan sy woord in vervulling bring. En deel van sy woord wat vervulling is, na mate die wetteloosheid toeneem in die wêreld, gaan die liefde by die meeste verkoel. En daarom is ek so dankbaar vir elkeen van julle wat vanmôre hier sit. Want dit is wat ons nie wil hê, is dat u liefde gaan verkoel. Weer terug na die buitenste ruimte toe. Daar sê hulle, is die mense wat daarmee werk, wat studies maak van wat oralste besig is om aan te gaan, dat van hulle sterf. En dan vind hulle self in hierdie ruimte, dan sien hulle die sterre en planete, uitspansels en alles wat om saam gaan, dan sien hulle net een stroom van liefde. 'n stroom van liefde. Dan kom hulle terug in hulle liggame, dan begin hulle dink daaroor, dan sê hulle, maar hoe kan al die kwaad, en al die sleg, en al die lelik van mense, dan inpas, by hierdie stroom van liefde? Hoe kan dit gebeur? Wat maak dit moontlik? Wat van die mense wat tot aan die bitter einde boos, onbekeerd, wreed en al daai goedes lewe, liefdeloos lewe, self net fokus op hulle self. Wat gebeur met hulle? En dit is die groot vraag waaroor dit dan vir ons gaan. Hoe kan ek weet? Hoe kan jy weet? Die liefde hier is so groot en so ryk dat ek sekerheid kan hê waar ek my ewigheid gaan deur. Hoe kan ek weet? Nou moet ons net een ding onthou. Ons is vanmôre hier by mekaar, omdat die Here Jesus Christus kom het na die aarde met 'n bepaalde taak. En dit is om met ons, met God te versoen. En dan bid Jesus in Johannes 17 vers 26, die wonderlikste gebed. Hy sê, Vader, ek het U aan hulle bekend gemaak. Ek sal U verder aan hulle bekend maak, sodat die liefde wat U vir my het, in hulle kan wees, en ek in hulle. Toe ek vir die hoeveelste keer hierdie vers lees en praat, by byeenkomste en dienste, waar ook al, toe gee die Here vir my die enkele woord. Jesus is in jou. Jesus is in jou. God is in jou. God is in my. Hoe hoor hy? Ek het hom lief. En dit is wanneer hy vir Adam sê, ek het die Here Jesus lief. Dit is
wanneer ek vir Quentin sê, ek het die Here Jesus lief, ek het God lief met my hele wese, met my hele hart, dan hoor hy dit. Maak dit sin? Wanneer ek my trots, my selfsug, wat ook al, op prys gee, op sy sin, deurbreek tot by daardie punt, dat ek met vrymoedigheid vir iemand anders te kan sê, ek het die Here Jesus lief, sonder vrees, dat daai persoon vir my gaan lag, of my spot, of ten spyte daarvan, dat dit die beginpunt en groeipunt gaan wees in my lewe. Daar's 'n teksvers wat dit vir my rigstaaf, en dit is 1 Korintiërs 8 vers 3. En 1 Korintiërs 8 vers 3 sê, as iemand die Here lief het, God ken hom. Kom ons terug by daai vers. In die oordeelsdag gaan mense sê, ek het in die naam duiwels uitgedryf, ek het dit gedoen, ek het dat gedoen, dan gaan die Here sê, gaan weg van my, ek ken jou nie. En nou het hy die antwoord. Nou het hy die ongelooflike antwoord dat die Here vir u gee. Praat met mekaar, bely voor die Here, ek het u lief. Sê dit hardop, sê dit aan mekaar, ek het u lief. Ek leef volgens die liefde van God, 1 Johannes 4 vers 17. Hierin het die liefde sy doel volkome in ons bereik. Ons het niks te vrees vir die oordeelsdag nie, want in hierdie wêreld lewe ons reeds deur die liefde net soos Jesus. Ek leef in my huis soms die liefde van Jesus uit. Ek leef in my huis altyd die liefde van Jesus uit. En wanneer ek dit nie doen nie, gaan vra ek om vergifnis, gaan vra ek om verskoning, en dan bid ek in alle erns dat ek nie weer sal doen om so liefdeloos, so selfsugtig, eie belang en al daai goed te lewe nie. Ek begin leef soos Jesus. En ek bid dat hy vir my sal seën en sal lei. Broers en susters, ek doen dit in my persoonlike hoedanigheid. Jy doen dit in jou persoonlike hoedanigheid by jou huis, in jou vriendekring, waar jy ook al beweeg. Maar ons leef in hierdie samelewing. Ons leef hier in Brackenfell. In 'n ou dae sou ons in die kerk en die gemeentes baie sterk gestaan het op die wet van die Here. En ons sou sterk gestaan het op die sondes. En ons sou gesê het vir die mense, jy moet jou bekeer. Jy vloek so, jy drink so, jy doen dit so, jy breek egtelik en jy doen daai. Bekeer jou. En nou het dit verander. Ons is nou hier in 'n liggaam waar ons wag vir mense om 'n openheid te steek, om na vore te kom. En ons wag nie net vir hulle om te kom, ons soek hulle in hulle gebrokenheid, dat ons daar vir die mense kan sê, God kan, God wil. En ek sê dit op my manier. Quentin, voorsitter van die beheerliggaam, sê dit op sy manier. Etienne, getuiebediening, sê dit op sy manier. Adam sê dit op sy manier. Pieter, elkeen wat hier teenwoordig is, Joe, almal sê dit op hulle eie manier, want die Here het vir ons elkeen afsonderlik die werking van 'n Gees gegee tot voordeel van die ander. En daardie gawe werk deur die liefde. Broers en susters, nie een is daarby uitgesluit nie. Almal is daarby ingesluit. Nou staan Korintiërs vers 18, 12. Maar nou het God die lede, elkeen van hulle afsonderlik in die liggaam gevoeg soos hy dit wou hê. Elkeen is gekies. Elkeen is gereinig deur die bloed van Jesus Christus. Elkeen is 'n gawe gegee en elkeen is in 'n liggaam ingeplaas soos hy dit wil hê. Daarom sing ons meer liefde,
meer vrede, meer van eer in my hart, dat ek dit kan gaan uitleef tot die eer van die Here. Hierdie gemeente, vers 27, is die liggaam van Christus. Hy is die Here, en ons is deel van sy liggaam, afsonderlik elkeen 'n lid daarvan, en ons word aangevuur en aangedryf en gedra en gerig en gefokus deur die liefde van God vir ons en vir die wêreld. Daarom is dit 'n woord van troos. Dis 'n woord van bemoediging, en dit is om u te bekragtig, om op te staan op 'n nuwe manier, die Here te dien met alles wat u het. En daarom het ons vanmôre vir mekaar gesê, die liefde is geduldig. En ons sê vir mekaar, die geliefde van God is geduldig met almal. Want al het ons elkeen 'n gawe van die Here ontvang, moet ons aanvaar, elkeen het 'n goeie hart, want hy is deur God gered en wedergebore en gevul deur die Heilige Gees, maar neem soms swak besluite. En is dalk nie altyd so skerp om daaruit om sy of haar gawe uit te leef. En soms leef party mense hulle gawe so met passie uit, dit gee aanstoot vir ander. En dan begin die twee, en die vyandigheid en al daai goed. En nou sê hierdie skrifgedeelte, Paulus wat vir ons skryf en gesê, ons is geduldig met mekaar. Wat beteken die woord geduldig? So dieper Grieks nou gaan kyk en sê, die woord geduldig beteken iets van bewaar. Ek het nou die dag by 'n tannie in die 90 daar in Klarenyn gekom. Sy sê, ek het 'n klomp perskes gekoop. En toe ek die eerste een oop eet, toe besef ek, maar ek wil dit bewaar. En toe lê sy dit in 'n fles in, gaan preserveer. Dit is iets daarvan. Die liefde preserveer die huidige stand van sake. Dit gaan nogal verder, om te sê, in die gesig van vyandigheid en ander mense se redenasies, word die liefde nie kwaad nie. En die liefde word geduldig, wag sy tyd af, en sal slegs God kwaad word, as God dit so rig. Nou kom hierdie woord en sê, die liefde is geduldig met mekaar. En dit is met mekaar wat gawes het, en die liefde is geduldig met mense wat ander oortuigings het. Wat verseker, selfs in die bestuurraad, verseker, selfs in die gemeente is, in die klein groepies, kom dit dan veral na vore in die gesinne. Die liefde is geduldig met ander, met hulle geloofsoortuigings. Daar is iets bepaald om te sê. Vir die een is die doop belangriker op hierdie manier, aan die ene is dit vir daardie manier. Vir die een is tale spreek, aan die ene weet nog nie daarvan nie. Ons is geduldig met mekaar, want ons het mekaar lief. Met die liefde van die Here Jesus Christus. Die liefde is geduldig met alle ouderdomme. En vir my wat so maand of 2 gelede 66 geword het, besef ek ietsie meer daarvan. Want ek weet, as ek kyk na al die pyne in die liggaam, en hoe moet iemand van in die 80 net voel as hulle beweeg? Bietjie stadiger. En die liefde is geduldig. En die liefde is geduldig as die breinselle van funksioneer of besig is om dood te gaan, en kan nie meer so lekker onthou nie. Die liefde is geduldig met 'n ou toppie wat nie meer so lekker hoor nie. Die liefde is geduldig met jong mense. Want hier weet ons in die geskiedenis, van hier net na belydenis, totdat hulle kinders begin doop, raak mense weg. Die liefde is geduldig met hulle, en bly belê in hulle, bly praat met hulle, en bly bid vir hulle, totdat hulle terugkom. En die liefde spits hulle dan toe, op daardie ouderdomsgroep, sodat hulle in 'n warm atmosfeer is, want dit is wat die navorsing wys, hoe warmer dit binne in die gesinne is, hoe warmer dit binne in die gemeente is, hoe meer bly die jong mense terug. Die liefde is geduldig met die jong mense wat hormone het. En wat stoot met emosies, en kan nie verstaan, hoekom verander my liggaam so vinnig,
Hoekom is ek die hele tyd honger? En ek sê vir ma, maar ek is honger. En ma sê vir my, man, jy het net nou geëet. Maar ek wil 'n brood hê. Nee, snytjie nie, ek wil 'n brood hê. Man, jy eet my uit die huis uit. En ons het gebid vir ons mentor, wat geduldig ook besig is met ons jong mense. En ons jong mense daar, en wat vanaand by mekaar kom, is geduldig met mekaar. Want hulle wil baie graag hê, al hoe meer mense kom in. So ons is besig dan met mekaar op alle ouderdomme. Kyk net wat sê 2 Petrus 3 vers 9. Ons is geduldig soos die Here. Want hy wil hê dat almal tot bekering moet kom. Daarom stel hy die oordeelsdag uit. En wag hy. So met reckless love is hy besig om vir my en vir jou en vir ander op te soek. En hy sal mure afbreek. Hy sal wat ook al doen wat daai lied ook sê. Reckless love. En daai liefde kom leef met my en jou. Geduldig. Maar perseverend, aanhoudend, uit te reik en uit te soek na mense. Ja, Efesiërs 4 vers 2 onderstreep ek weer vir my, ons gaan nou weer terugkom. Wees altyd beskeie, want dit is hoe jy mense se guns gaan wen. Vriendelik, geduldig, en dat julle geduld so uitkom dat julle mekaar verdra in liefde. Hoe lekker sal dit nie wees, as ons nou, soos in die rugby spanne partykeer en die sportspanne doen, die span wat verloor, gaan staan by die kant by die voordeur. En dan loop al die oorwinnaars deur, en hulle gaan staan weer, en loop almal weer deur. Dat ons vir mekaar op so 'n wyse hier 'n drukkie kan gee. So hy sê, ek is geduldig met jou. Ek is geduldig met jou. Maar dat ons dit in die volgende kan sê, ons is vriendelik met jou. Selfde woord daar sal gebruik soos die mense nou hier uitloop of waar ook al uitloop. Want ander mense het ander gawes. En die woord vriendelik in Grieks kom basies daarop neer om te sê, ek het toegeneemdheid oor jou en ek wil jou dien. Ek wil iets vir jou doen. En hulle het al klaar kos gekry, want hulle kon met die bokse uitpak, kon hulle nie self kos maak nie. Nou dra die mense, dit is 'n voorbeeld daarvan. So as daar mense is met ander gawes, en ek weet, die een het die gawe van gasvryheid, dan kom bemoedig uit die persoon en sê vir hom, jy wat mense en sendelinge in jou huis ontvang, wil baie graag vir jou van tyd tot tyd kos bring. Ek wil van tyd tot tyd jou rangskikkings kom doen daar. Ek wil van tyd tot tyd vir jou 'n bakkie seep bring, dat jy dit vir jou gaste kan voorlê. Jy wat 'n woord van wysheid het, ek kom luister graag vir jou, maar ek wil graag ook die wysheid wat die Here vir my gee het vir jou dien. Dat jy meer het om ander meer te bedien. Want ons het ander gawes en ons is vriendelik teenoor mekaar. En daarom is ons vriendelik teenoor mense wat ander oortuigings het. Ek sê vir Annetjie gisterand, ons bly daar in Ridgeworth en Belleville. Ek sê vir hom, hoor jy daar in die agtergrond, saggies, kom die moslim gebede aangelaai op die wind. Ons is vriendelik met ander oortuigings, ander gelowe. Dat nie een van hulle kan omdraai en sê, maar hele Christus stink nie. En ons is so vriendelik teenoor ons ouer mense, dat ons selfs bereid is om vir hulle te sê, oom Tannie, jy lyk vir my baie alleen, wil jy nie Sondag saam met my kom eet? Kom ontmoet 'n nuwe gesin. Kom kyk weer 'n bietjie hoe is dit om kleinkinders, jy wat jou kinders in Pretoria bly, hoe dit is om kleinkinders naby jou te hê. Alle ouderdomme, en so werk ons met ons jong mense, seën, nooi jou baadjies oor, dat hulle gasvryheid hier kan kom ervaar, kan sien hoe vriendelik ons is. En daarom sê 1 Korintiërs 4 vers 13 in alle omstandighede, ons word beledig, maar ons is steeds vriendelik. En dan sê Kolossense 4, julle moet
wat julle sê, altyd vriendelik wees en goeie smaak getuig. En julle moet daarom weet ook wat om vir mense te sê, wanneer hulle sê, hoekom is jy so vriendelik? Hoekom is jy so vriendelik? Ja, wees altyd beskeie, nederig, vriendelik en geduldig en verdra mekaar in liefde. En hierdie woord kom nou verhoorde vir ons in hierdie seisoen van liefde. Die hele kwessie van wees geduldig, wees vriendelik. Want ons ervaar die woord van die Here wat sê, God is liefde. Wie in die liefde bly in God, en God in hom. Mag dit my en jou ervaring wees, terwyl ons hier sit in hierdie erediens. Mag dit my en jou ervaring wees, die oomblik wat ons hier by die trappies afloop, in die gangetjies uitloop om uit te gaan, dat ons mekaar in die oë kan kyk en kan sê, God het jou lief, want hy het my lief. En jy bly in die liefde, ek bly in die liefde, en God bly in ons. Mag die Here ons daartoe seën, so lei, so verryk, tot sy eer. Amen. Daarom moet ons dit so ook in ons klein groepe gaan uitleef. Ek wil nou 'n geleentheid gee vir gebed. Iemand van jou bediening kan nou voorkom ook. Daar is daar 3 sake vir volgens ons skyfies. Etienne, jy kan ook na vore kom. Kom ons bid nou saam vir die onderwys. Vandag is die biddag vir die onderwysers en die onderwys. Jy weet van die uitdagings wat die leerders het en die onderwysers het. Ek gee tyd vir stil gebed. Broers en susters, daar onder die snymans is daar heel wat verwikkelinge. Het jy net vir ons 'n baie kort woord gee en net vir hulle bid dan ook namens ons. Goeiemôre almal. En so 'n klein stukkie terugvoer van die sending en bietstryding was 'n rukkie terug onregmatig gearresteer. En in die tyd wat hy gearresteer is, 12 mense tot bekering gekom en tronk. Laas jaar Oktober, ek probeer dit maar kort hou, dit is nie die afkondigings, maar ek het partykeer net gesê word. Laas jaar Oktober het Gabriel die van Lazarus oorgegaan DRC Kongo toe, en hulle sy visum met sy paspoort gesteel. Dit is 4 maande, hy is laasweek eers besig om terug te kom. Maar deur dit het die Here hom gehelp om vir Joseph en Sylvie wat in DRC Kongo is te bemoedig, en hy het ook 'n gemeente gestig in Zambia op pad terug in Lusaka. En François en Mariette en sy kinders, Joshua en Kobus en Forsie en Greta, 6 jaar terug is in Lesotho toe, as deel van die Semomkom hospitaalprojek. En hulle het ongelooflik baie werk gedoen. François is besig om 'n klomp pastore op te lei, en in al die klein villages is daar oral besig om oplewing plaas te vind. Maar hulle visas het verval, so dit is weer 'n visa storie. En toe hulle nou laasweek gaan na die binnelandse sake toe weet hulle sit met 'n probleem, maar die wetgewing het verander. Dit kos nou baie duur en is 'n baie lang proses om aansoek te doen vir jou visums. En die hele gesin sit toe daar en hulle kan nie gehelp word nie, en op die einde bewerk die Here dit so dat François met die direkteur van immigrasie kan praat. En hy gesels toe met haar om sy verduidelik hoe lank hierdie proses is, en hy weet hulle kan dit nie bekostig nie. Hulle is totaal en al afhanklik van by die Here vir elke maand voorsien. En toe pak hy hom op, en toe hy nou opstaan om uit te loop, toe sê sy gee julle paspoortdiens. Toe verleng sy net daar en dan hulle visums vir 'n periode van 12 maande vir elkeen van hulle. So dit is absoluut 'n wonderwerk van die Here, en ek wil net besonder vir hulle ook opdra.
Hemelse Vader, ons weet, Here, dat al gaan die wêreld aan, Here, sorg U vir die kinders. Ek dank U, Here, vir die deurbrake wat U gee vir al die sendelinge, Here, wat elke dag, Here, in U koninkryk dien, Here. Dankie dat U hulle versterk. Dankie dat U bonatuurlike lewe vir hulle oopmaak, Here. Dankie dat U selfs die ongeluk, Here, wat vir ons lyk soos ongeluk, laat meewerk tot 'n getuienis vir U. Here, dankie vir die snymans wat so hardwoeker daar in Lesotho, wat alles opgegee het, in 'n vreemde land, wat 'n bestuur begin het, Here, in die koue sneeu. Here, maar wat U versterk, Here, en dat U help om landbou te doen, Here, om die gemeenskappe te seën en ook hierdie projek. Here, U weet, die planne is daar. Dis U planne, Here. Ek vra dat U asseblief die befondsing sal losmaak, Here, sodat hulle hierdie projek kan klaarmaak tot U eer. Here, ons prys U vir elke getuienis. Dankie, Here, vir die visums. En mag U goedheid en guns met hulle wees. Versterk hulle, Here. Tel daai slap hande op en beskerm hulle. Here, en vou hulle toe met U liefde. Ons dank U in Jesus naam. Laastens bid ons nou stil gebed vir hartsveranderinge gedurende hierdie 40 dae van liefde. Ons bid dat die Here ons harte verander, dat die Here almal se harte sal verander. Goeiemôre, kom ons bid saam na 'n liefdevolle Vader wat hy al sy kinders met hom praat vanoggend gelyk. Die rooi deel sal bid asseblief saam met my. Ons Vader, ons vra dat U ons sal seën met geduld asseblief. Die liefde is vriendelik. Vader, gee ons geduld met die taak wat U ons opgelê het om ander net so lief te hê soos onsself. Die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik. Vader, gee ons geduld met die lewe, help ons om nie ons nie meer te verloor of geïrriteerd te word of neerhalende dinge te sê of selfs te dink nie. Die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik. En ons almal sê, Amen. kom ons dien die Here met ons offergawe.